Goeiemôre, welkom hier by Spirit and Life en ek wil met jou praat oor die duiwel. Dis belangrik dat jy God se woord sal ken. So die duiwel wil hê hy plan dit teen jou. Hy wil nie jy moet vergewe nie. Hy wil hê jy moet lieg. Hy wil hê jou huweliksmaat dat jy kwaad moet gaan slaap. Dis belangrik vir hom, dan kry die duiwel oorhand oor jou. Maar ek wil vanmôre met jou praat hoe om die duiwel te weerstaan. Want ons is besig met 'n oorlog. So ek gaan vandag en môre met jou praat hieroor, oor hoe om die duiwel te weerstaan. Nou, daar was so 'n oom in ons gemeente, Jury het altyd hierdie skrif uit sy kop uit geken. En hy het baie keer met my gepraat oor hierdie skrif. En dis Jakobus 4 vers 7. Hy sê, onderwerp julle dan aan God. Staan die duiwel te en hy sal van julle af wegvlug. Wat sê? Hy sê, onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou al wegvlug. Nou as ek hierdie skrif anders te om, kom mense by my en sê, pastoor, die duiwel val my aan, die duiwel kan my nie uitlos nie, as die duiwel my net kan uitlos, dan is jy nie besig om te doen wat God sê nie. Want die duiwel, want die woord sê baie duidelik vir ons, hierdie skrif wat gees en lewe sê baie duidelik, dat die duiwel van jou af sal wegvlug. Wanneer sal hy dit doen? Wanneer jy hom teestaan, en jy onderwerp aan God. Kom sê dit reg soos die skrif sê. Hy sê onderwerp jy aan God. Eerste, ek kom in onderwerp. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Daai onderwerp beteken, hier's God, ek kom staan onder God. Met ander woorde, ek doen wat die Here sê. Nou vra ek vir jou, kan jy vir my sê, Johan, ek het gister, ek het laasweek, dis wat ek gedoen het, wat die Here gesê het. Ek het duidelik die Here gehoor en ek het gedoen wat God sê. Of leef jy maar net aan, karring jy maar net aan, doen jy maar net so jy lus voel. Of doen jy dit wat die Here sê? Nou sê hy, onderwerp jy aan God. Met ander woorde, ek luister vir die Here, ek gee ag vir God, ek is nie God nie, ek besluit nie in my lewe nie, hy is God, hy besluit in my lewe, so ek doen wat die Here sê, ek onderwerp my aan die Here. In my eie lewe is dit geweldig belangrik, dat jy vir my vra, hoekom doen ek hierdie ding sê, want ek glo ek het die saak met die Here uitgemaak, ek gaan doen wat die Here sê, ek maak dalk foute, ek is mens, maar die Here ken my hart, dat ek ernstig my probeer onderwerp, en dan weerstaan ek die duiwel, sê nee, weerstaan, sê nee, in die wêreld waar ons leef is, dit is te maklik, ja, weerstaan die duiwel, en hy sal van jou al wegvlug, hy hardloop weg, want jy het nie nodig om te hoor nie, die duiwel, jy het nie nodig om te luister vir die duiwel nie, jy onderwerp jy aan God, so dis die manier, so as jy nou daar in jou kar ry, in jou bakkie ry, daar by die huis, waar jy ook al sit, vra bietjie vir die Here, Here, wat wil jy moet ek doen? Wat moet ek voor nee sê in my lewe? Dan gaan jy dalk verbaas wees hoe die Heilige Gees met jou praat oor wat jy moet nee sê. Dan moet jy begin besef, as jy onderwerp, jy sê nee vir die duiwel, dan vlug hy, want dis wat God se woord sê, hy vlug van jou af weg. Kom ek vertel die story, ek het al paar keer in die gemeente vertel. Vorige gemeente, was dan meisiekie, toe ek net in die bediening gekom het, jy weet, dan is die pastoor, en jy dink nou, jy is slim, jong, laat in die bediening, kom een meisie by my, en sy sê, as sy die aand in die bed lê, dan kom hierdie manniekie, en verskyn aan haar, ja, ek sê, nee man, sy sê, pastoor, sy absoluut die reine waarheid, ek sê vir haar nou, wat doen jy dan, sy sê nie, sy maak die Bybel op, sy vat die Bybel, maak die Bybel op, dan begin sy die Bybel lees, sy sit nie een kersie aan nie, sy begin Bybel lees, oomlik sy Bybel lees, dan gaan hierdie mannetjie weg. Dit vraag van wanneer dit nou gebeur. Sy sê nie, van dat hulle by die waarseer was. Want hulle was nou graad 8, en hulle wil hoor of hulle graad 8 deurkom, daai jaar het daai tannies met die karavaan en langs die pad glasie lees, maar sy maak net daar deur vir die duiwel oop. Wat het sy gedoen? Sy het 'n onderwerp eintlik aan die duiwel. Sy het dan nie onderwerp aan God nie. God sê, moenie na hierdie goeters toe gaan nie. Moet nie na een of ander siener toe gaan, en sê, siener so en so het so gesê nie, sê eerder wat God se woord sê, onderwerp jou aan God se woord, weerstaan die duiwel, en hy sal van jou wegvlug. Moet nie net so bekom, ja nee, die duiwel val ons maar weer aan nie, jy gee eer aan die duiwel, onderwerp jou aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van jou wegvlug. Dankie, dat God se woord vir jou belangrik is, want is gees se lewe, en God het jou meer as 'n oorwinnaar gemaak in jou lewe. Dankie dat jy luister. Jy is a great blessing.